Welkom by Wen Wiskunde. Ek is Mariska en vandag wil ek julle wys hoe om konsentriese sirkels te teken. Konsentriese sirkels is verskillende grootte sirkels, maar hulle word deur dieselfde middelpunt geteken of jou passer se punt, se staanpunt gaan op dieselfde middelpunt bly. So jou radius se afmetings gaan verander, maar die sirkels gaan net groter en groter word van dieselfde middelpunt af. Kom ons kyk hoe werk dit. Wanneer ons die sirkel dan wil teken, moet ons gaan kyk om die radius wat hulle vir ons gegee het mee te begin. So ek gaan die eerste radius as 5 vat. Dan gaan ek my passer neersit in die middel en 'n sirkel teken met 'n radius van 5 cm. Daar is hy. Nou sê hulle byvoorbeeld jou radius is nou 7 cm. Nou moet ons die radius van hierdie sirkel groter maak na 7 cm toe. Dit is byvoorbeeld so groot. Nou baie belangrik is die punt, die skerp punt moet ons weer op dieselfde middelpunt gaan sit. En dan daai radius van 7 cm sirkel nou gaan trek. Dan lyk hulle so. So jy sal sien, die middelpunt is presies dieselfde puntjie. As dit vir jou makliker is, kan jy 'n klein kolletjie maak sodat dit makliker is vir jou om daai puntjie te vind. En kom ons sê byvoorbeeld die derde sentimeter of sirkel moet 'n radius van 10 cm hê, dan verander ons ons passer na 10 cm toe. Sit weer eens jou skerp puntjie op daai selfde middelpunt en trek dan daai sirkel met 'n radius van 10. Ekskuus, hierdie bladsy werk nou nie so mooi saam nie. Met die radius dan van 10. Hierdie bladsy is actually bietjie klein. Dink nie hy gaan mooi oppas nie. Ai. Maar daar kan julle dan nou mooi sien, die sirkels gaan al hoe groter, maar die middelpunt bly dan op dieselfde plek. Ek hoop dit het julle gehelp en wees op die uitkyk. Ek gaan een van die dae nog 'n video post. Wen Wiskunde, want enigiemand kan.